Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die geheim om te kan doen wat jy moet doen in hierdie lewe, is om te besef dat wat jy ook al doen, jy nie alleen kan doen nie. Jy kan slegs dit doen wat jy moet doen deur God se genade. Onthou jy wat het God vir Paulus gesê in 2 Korintiërs 12 vers 9? My genade is vir jou genoeg. Dit beteken dat die woord genade alles insluit wat jy ooit van God sal nodig hê en vir wat jy ook al in hierdie lewe sal teekom. Tog dink ons dikwels dat alles van ons afhang om dinge te maak werk, is dit nie? Ons vergeet dat dit eintlik God is wat ons die krag en die vermoë gee om te kan doen wat ons moet doen. 1 Korintiërs 3 vers 9 sê, ons is medewerkers van God. Dit beteken dat God 'n deel het en dat ons 'n deel het. Ons kan nie God se deel doen nie en hy sal nie ons deel doen nie. Hy wil hê ons moet sy leiding volg, maar hy dring daarop aan dat ons elke tree van die pad op hom sal staatmaak. En dis soms moeilik vir ons, want ons het sekere vermoëns en gawes uit God se hand uit ontvang. En omdat ons weet ons beskik oor sekere gawes en talente, maak ons maklik die fout om aan te neem dat ons dit kan gebruik om in ons eie krag te slaag. Die feit is, sonder God se genade in jou lewe, sal jy nooit slaag in dit wat jy moet doen nie. Genade is soos elektrisiteit. Om effektief te funksioneer, moet jy ingeprop bly by die bron. Jesus sê in Johannes 15 vers 5, sonder my kan julle niks doen nie. Maak dus seker jy bly by God ingeprop en jou vertroue is in hom. Here, ek bely vandag dat ek sonder U niks van blywende waarde kan doen nie. Ek verootmoedig myself en vertrou dat wanneer ek op U staat maak, ek enige iets kan trotseer. Dankie dat niks vir U onmoontlik is nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.